Die rede hoekom ons vandag op Riebeek Kasteel hier in die Swartland is, is omdat ons vanoggend nuus gekry dat Dirk Coetzee, die oud polisieman, oorlede is. Dis 'n man wie se naam sinoniem is met moord, met amnestie en met vlakplaas. Ons het met Jacques Pau, die ondersoekende journalist, kom praat, 'n man wat met reg kan aanspraak maak daarop dat hy 'n groot hand gehad het daarin. En die feit dat die wêreld en Suid-Afrika hoegenaamd weet wie Dirk Coetzee was. Ek dink wat mense vandag moet onthou van Coetzee is dat as dit nie vir Dirk Coetzee was nie, het ons nie geweet van iemand soos Eugene de Kock nie. As dit nie vir Dirk Coetzee was nie, het ons baie min geweet oor wat die veiligheidspolisie gedoen het. Ek het Coetzee al in die middel 80er jare ontmoet. Ek nog 'n jong verslaggewer by Rapport was. En hy het vir my begin vertel van vlakplaas. En hy het vir my vertel dat hulle mense doordat hulle anti-apartheidsaktiviste doodgemaak het. Hy het vir my vertel wat op vlakplaas gebeur. Suid-Afrika was toe onder 'n noodtoestand. En dit was waarskynlik nie die tyd om so 'n storie in die hoofstroom media te publiseer nie. En ek kon toe nou eers die storie skryf in November 1989, toe ek en Max De Vrede Vrye Weekblad begin het. Toe het ons die storie geskryf. As verslaggewers, hoekom het julle hom vertrou? Coetzee was een van daai mense, hy het te veel gepraat, hy het te veel goed gesê. Ek dink nie, jy kon net sien, vir alles Coetzee begin praat het oor hierdie moorde, en as hy begin praat het oor vlakplaas, dat wat hy gesê het was waar. Daar was een element van Coetzee wat sonder twyfel waar was. Ek dink wat 'n geweldige knou was vir Coetzee, toe hy landuit is en hy is na die ANC toe. En ons het hom oorhandig aan die hoof van intelligensie van die ANC, wat toe Jacob Zuma was. Toe Coetzee by die ANC aankom, het Coetzee gedink dat omdat hy dan nou skoon gekom het en al hierdie goed vertel het, dat hy 'n groot toekoms het in die nuwe Suid-Afrika. Coetzee het homself gesien, en onthans het met 'n tamelike bizarre persoonlikheid te maak, hy het homself gesien as 'n toekomstige kommissaris van polisie, of ten minste as 'n baie belangrike polisieoffisier in 'n nuwe polisiemag. En dit het natuurlik nie gebeur nie. Gaan help nie. Wie wat is die gunsteling foto van? En jy kan dit gebruik, want sy het ons toestemming gegee. Ek wil kyk vir Gillian Edelstein se foto kry van Dirk Coetzee. Hoe het daai foto gebeur? Weet nie, sy was hier om 'n boek te kom doen oor die Truth and Reconciliation Commission met Dirk van der Pauls. Maar soos jy hom nou ken, is dit binne karakter? Ek meen, hy lyk amper soos Mad Max of iets daar. Dis Dirk Coetzee. Terwyl jy nou na daai man daar kyk, ek meen, hy lyk so normaal soos normaal tussen aanhalingstekens, normaal soos enig iemand anders. Kyk na die man daar. Ek wil hom toegee wat sy rol was. Jy weet, ek wil vir hom erkenning gee vir die feit dat hy ons gehelp het om by die waarheid uit te kom. Ek is nie hartseer oor Coetzee. Ek dink nie Coetzee verdien die hartseer van die volk nie. Maar hy verdien die erkenning vir die volk vir wat hy gedoen het. Suid-Afrika is nie armer vandag omdat Dirk Coetzee dood is nie, maar Dirk, daar, jy weet, vandag het 'n symbool van apartheid gesterf.